CSN is wêreldleiers as dit kom by vetverlies en gesondheidsveranderinge. Vandag is Christo Strydom, stigter van CSN, hier saam met Hannie Lies om ons meer te vertel van haar ongelooflike transformasie en hoe CSN mense se lewens verander. Welkom, Annelies, welkom, Christo. Môre, Frank. Of moet ek vir Christo sê welkom weer terug by Hier sit die manne? Ja, het raak nou lekker hier so. It's great stuff. Christo, hoekom kom kuier julle twee by ons vandag? Man, is baie interessant. Mense het Kwela gesien en hulle het geweet hoe ons met die limfedeme sukses gehad het, selfs wêreldsuksesse. Daar was films gemaak van oorsee af. Discovery Channel. Dit word nog gereeld uitgesaai as deurbrake van die wetenskap. Ten tye van die hele program wat ons toe nou al opgesit het, het sy toe nou 'n klomp gewig verloor. Sy het haar vetsigprobleem het sy uitgesort. Uitgesort. Sy het die limfedeem, sy kan weer skilder. Maar min het ons geweet, ek het geweet dat sy 'n mastektomie gehad het. Maar ek het nie veel oor die kanker gedink eers nie. En die volgende wat ek hoor is, maar nou is sy vry van kanker ook. En nou is dit blykbaar 2 jaar, maar hier is sy. Sy het ons maar die hele storie. Ja, ons sê mos gewoonlik uit die perd se bek uit, maar jy's te mooi om uit die perd se bek te wees. So uit Annelies se bek uit. Die koei se. Hoe het julle twee se paaie gekruis toe? Omdat ek nie meer kon skilder nie, want ek kan nie my arm vir langer as 10 minute in die lug hou op 'n esel nie. Ek skilder portrette van kindertjies en ek het hierdie vrou se dogtertjie, sy is oorlede, Sonaitjie, sy was twee van 'n tweeling. Soos haar mamma Susan was een van sy en Cherie wat Kwela gekontak het om sê, hoor, hierdie vrou se journey saam met ons kinders, en nou het sy self kanker en sy veg self maar sy kan nie meer skilder nie, want sy kan nie vir langer as 10 minute haar arm in lug hou nie, want limfedeem swel nie net nie, dis geweldige pyn. Want saam met my mastektomie moes hulle my limfkliere verwyder, want die kanker het reeds versprei. So en tydens my TV-onderhoud, ek skets nou weer portrette. So ek het my man het my potlode en 'n kunstafel gekoop en oom Christo sien toe nou op televisie. Die Sondag aand was hy besig met 'n telefoniese vergadering en toe het hy gesê maar hy wil dit weer sien. Toe bel hy vir Estel by Kwela, dink ek, die ateljee wie hy ken. Toe sê sy maar dit word weer die hele week uitgesaai. Kyk daai tyd geleef. En hy maak toe tyd om die Maandag na die Kwela uitsending te kyk. En toe sien hy my storie en dit gaan vir hom oor die limfedeem, maar hy kan my mos genees dat ek weer kan skilder, hierdie vrou. Ja, ja. En toe die volgende dag, die Dinsdag, toe kry ek 'n oproep van Larissa. Dit is die dieetkundige wat werk by CSN by die lodge. En dit is waar ons oom Christo ontmoet het en dis nou Maart al 2 jaar terug. Oom Christo het ons daai dag weggestuur met twee detox pakkette vir my en Michiel saam. So dadelik gaan die inkopies doen om 'n vrugtedag te begin. En binne 10 dae was ons terug by oom Christo met 'n produk wat ons gebruik het en Michiel het 7 kg verloor en ek het 3 kg verloor In 10 dae. In 10 dae. En ek het van my pyn ontslae geraak uit my arm uit. Ja, want ek sien die hele tyd praat jy so. Ja, want ja, die pyn. So binne 10 dae het ons klaar resultate gedoen. So hy stel toe voor dat ons weer die detox weer herhaal. En dit was Maart maand. So ek gaan elke 3 maande. Teen Junie was my bloedwerk skoon en ek het op daai stadium ook al 7 kg verloor. Nou oomblik as jy gewig verloor. As jy sê bloedwerk skoon, kankervry. So, kankervry. En dit is waar dit begin het. Vry van enige kankertelling. En dit het nou tot en met nou Augustus, die 5de Augustus, is dit weer eens skoon dat dokter Mbogazi vir my 'n Hy is vir brief sy het gestuur en sy het gesê, "This letter serves to confirm that the above named patient was attended by me from 11/1/2019. She tested negative the past 2 years, no traces of cancer." So vir 2 jaar is jy Vir al 2 jaar op oom Christo se produk, kankervry, waar hulle elke keer vermoed beenmetastasis met pyn. Daar's ander goedjies wat hulle optel, maar ek is fyn. Ek het verloor. Hier is my hemp van 'n large. Dis my naam aan Elise. Dis my hemp. Van 'n large het ek gewig verloor. Daar's my lyf. Na small toe. Na 'n small toe. My broek het gekrimp van 'n 36 grootte na 'n 32 grootte toe. Want ek het die laaste 5 maand bitter min kon fietsry. En as mens nie oefen nie, verloor jy vinniger gewig. So oom Christo se produk het my gehelp van Augustus of eintlik van Oktober, van November laas jaar dat ek die gewig kon verloor. Dat ek kan gesond wees, dat ek no traces of cancer en dat ek nou weer kan my sport beoefen en weer bietjie werk aan spiermassa, want ons word ouer. Ja, Christo, dis nog 'n storie daai. Het jy al ooit so iets beleef? Kom ek sê vir jou, vir my is dit nou nog glad nie 'n vreemde ding nie. Die groot probleem is net dat ek het klinies met die kliniese studie kon ons nie diabetes met sekere hoeveelheid insulien en hulle moes sekere 135 kg geweg het en ons moes 'n klomp van hulle werf, die Universiteit van die Vrystaat. So wat daar gebeur het, ons kon nie nog kankerpasiënte ook. Ons wou dit toets. So dis nie klinies bewys nie. Maar soos ek vandag hierso sit, sê ek vir jou, die kankers wat ek gehad het, dit is limfoomkanker, dis maagkanker, dit is verskillende kankers wat ek weet nie altyd, omdat ons dit nie daarvoor gekyker nie. Nou weet ek nie of die mense kanker het of wat nie. Maar ek hoor net van die suksesse. En al wat ek kan sê, die wat ek aangevat het en geweet het van, het ek 100% in remissie gekry. Ja, sure. Maar hier sit iemand lewende lywe wat in remissie is. Ek meen, daar is Maar niemand net nog een. Ja, en ek sou sê is die persoon wat die kanker het, is die een wat die testimony gee. Jy weet, want jy is die een wat daarmee moet sit of daarmee moet deel. Dankie aan Christo en Annelies dat hulle hulle storie met ons gedeel het. As jy ook vinnige en gesonde resultate wil sien, besoek csnnutritional.com en begin jou eie reis met CSN.